die naam van God vir die oomlik. Ons slaan ons op na die berge, waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp is van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Hy wat trou bly tot in ewigheid en nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Genade vir u en vrede van God onze Vader en die Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons blaai na Gesang 94. Gesang 9:4. En ons sing vers 1, vers 2 en dan vers 4. 1, 2 en 4. Heerlike tyding, bron van hartverblyding. En toe die Fariseërs hoor dat in die Sadduseërs die mond gestop het hulle almal saam vergader. En een van hulle, 'n wetgeleerde, het 'n vraag gestel om hom te versoek en gesê: "Meester, wat is die groot gebod in die wet?" En Jesus antwoord hom: "Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en die groot gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan: jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete." Yeah.
As ons sondes opreg bely, in kinderlike afhanklikheid voor God en Jesus Christus, bou ons op sy versoening en sy belofte dat as ons sonde bely, hy is getrou en regverdig om ons die sonde te vergewe. Dit word ook bekragtig deur die leiding van die Heilige Gees as die apostel skryf in Romeine 8, daar is dan ook geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus ons Here is nie. Hulle wat nie na die vlees nie, maar deur die Gees wandel. En reeds vroeg in die woord word vermaan, die toorn van God is volkome op diegene wie in onverskilligheid volhardend bly voortlewe. Kom ons nader tot God die enig in geloofsbelijdenis en die bely met my saam. Ek glo in God die Vader, die almagtige skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het om met Pontius Pilatus op kruis gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het, waarop die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Wees die man wat hier benede in God vrees sy weg wil gaan. Ons sal selfs sy wankels vrede voorbly in die regte baan. Al wat goed is sal voortgaan, om in stilheid laat verwerwe, en die lang beloofde land sal sy nageslag beërwe. Kom ons bid saam. U roep ons op, Here, juig al wat leef, juig voor die eer. U roep ons op om u te dien met blydskap en aan u die eer te gee. U roep ons om te nader tot u aangesig en u te prys met 'n lofgedig. Ons moet erken, Here, dat u God is en dat u vir u eie volk berei. 'n volk om u te dien en te vrees. 'n volk vir wie u die herder van die skape is. Here, ons in die vrymoedigheid deur ons Here Jesus Christus, om deur die poorte in te gaan met lofsang in u tempelhof. Ja, ons as u bondsvolk wil saam in die huis kom vergader. Want Here, van goedertierenheid en goedheid wat nimmer eindig, u trou en u waarheid wat hul krag hou, dit duur tot in die laaste nageslag. Dankie, Here, dat ons kom vanmôre en dat ons mag bid dat u ook die lees en die verkondiging van hierdie woord sal seën. Dat dit u welbehaaglik mag wees, omdat u deur die Gees ons regeer. Dra dit oor die wêreld heen. Dra dit tot die uiteindes waar u dit wil hê. Laat die woord insink. Elkeen van ons wat dit aanhoor. Dankie, Here, dat ons stil mag wees in diepe afhanklikheid. In Jesus se naam. Amen. Gemeente, ons blaai aan Markus hoofstuk 7.
van vers 1 tot en met vers 23. Markus 7 vanaf vers 1 tot 23, die oorlewering van die ou mense is die opskrif. En die fariseërs en sommige van die skrifgeleerdes wat van Jerusalem gekom het by ons saamgekom. En toe hulle sommige van sy disippels met onrein, dus met ongewaste hande sien brood eet, het hulle dit afgekeer. Want die fariseërs en al die Jode eet nie as hulle nie deeglik die hande gewas het nie, omdat hulle vashou aan die oorlewering van die ou mense. En wanneer hulle van die mark kom, eet hulle nie as hulle nie gewas het nie. En baie ander dinge is daar wat hulle aangeneem het om te onderhou. Die wassery van bekers, kanne en kopergoed en bedde. Daarop stel die fariseërs en die skrifgeleerdes om die vraag: waarom wandel die disippels nie ooreenkomstig die oorlewering van die ou mense nie, maar eet brood met ongewaste hande? En die antwoord sê vir hulle: tereg het Jesaja oor julle geveinsdes geprofeteer, soos geskrywe is: hierdie volk eer my met die lippe, maar hulle hart is ver van my af. Maar te vergeefs vereer hulle my deur leringe te leer wat gebooie van mense is. Want terwyl julle die gebod van God nalaat, hou julle aan die oorlewering van mense vas. Die wassery van kanne en bekers en ander dergelike dinge van dieselfde aard doen julle. En hy sê vir hulle: julle verstaan dit goed om die gebod van God op sy te sit en so julle oorlewering te onderhou. Want Moses het gesê: eer jou vader en jou moeder, en hy wat vader of moeder vloek, moet sekerlik sterwe. Maar julle sê: as 'n mens aan vader en moeder sê, enige voordeel wat u van my mag geniet, is korban. Dit is 'n offergawe. Dan laat julle hom nie meer toe om iets vir sy vader of sy moeder te doen nie. So maak julle dan die woord van God kragteloos deur julle oorleweringe wat julle bewaar het. En dergelike dinge van dieselfde aard doen julle baie. En hy het die hele skare na hom geroep en vir hulle gesê: luister almal na my en verstaan. Daar is niks wat van buite af in die mens ingaan wat hom onrein kan maak nie. Maar die dinge wat van hom uitgaan, dit is die dinge wat die mens onrein maak. As iemand ore het om te hoor, laat hom hoor. En toe hy van die skare af in 'n huis gekom het, vra sy disippels hom oor die gelykenis. En hy sê vir hulle: is julle ook so sonder verstand? Begryp julle nie dat alles wat van buite af in die mens ingaan, hom nie onrein kan maak nie? Omdat dit nie ingaan in sy hart nie, maar in die maag. En dit gaan in die heimlikheid uit en maak al die voedsel rein. En hy sê: wat uit die mens uitgaan, dit maak die mens onrein. Want van binne, uit die hart van die mense, kom die slegte gedagtes, egbreek, hoerery, moord, diewery, hebsug, boosheid, bedrog, losbandigheid, afguns, lastering, hoogmoed, dwaasheid. Al hierdie booshede kom van binne uit en maak die mens onrein. Maar die Here hierdie woord ryklik aan ons seën. Geliefde gemeente, van die begin af plaas die mens altyd die skuld op iets buite homself. Toe die Here vir Adam vra: hoekom het jy geëet wat jy nie mag eet nie? En was sy antwoord gewees: dit is die vrou wat my gegee het. En toe die vrou gevra word, toe sê sy: dis die slang. Die Here kom en toe hy die volk uit die land uit lei en hy bring hulle by die berg en hy gee aan hulle sy gebod. Toe gee hy aan hulle die 10 gebooie, en as ons na die 10 gebooie gaan, dan sien ons dis gebooie wat die mens
van binne raak, van binne aanspreek. Spreek nie die omstandighede rondom die mens aan. Geen ander God nie, waarin kom binne. Geen gesnede beelde nie. Geen lasterlike gebruik van sy naam nie. Die vermyding van die rusdag. Moord, egbreek, diefstal, valse getuienis, begeerlikhede, is binne die mens. Maar met die tyd, het Israel gekom en hierdie gebod van God, as ware vanuit hulle binneste uitgedring na buitekant. As hulle verkeerd oortree het, dan is dit die omstandighede buitekant. Daar in die woestyn, ons het nie water nie, daarom tree ons. Ons het nie vleis nie, daarom verlang ons na die vleispotte van Egipte. En so gaan dit aan. So het dit dwars deur die lewe aangegaan. En so is dit vandag met die mens, met ons ook nog aan mekaar so. Vandag hoor jy nog die klag. En dit is die ou bedeling in die ou Suid-Afrika wat al die gemors veroorsaak het. Vandag hoor ons, dis die nuwe Suid-Afrika met die nuwe bedeling wat my in hierdie gemors beland en my so laat optree. Dis my buurman, dis my vrou, dis my man, dis my kinders, dis my ouers. Dis die landsomstandighede, dis die droogte. Altyd buitekant. En hier kom die Fariseërs en hulle openbaar al die jare se wegskuif van hulle binneste die gebod van God, wat hulle vir hulle menslike leringe gemaak, oorlewerings. Om rein te bly, moet jy nie aan iets vat wat onrein is. Ja, die Here het hulle gebied, hulle mag nie aan dooies vat nie, hulle lyke vat nie, mag nie dit vat nie, dat is onrein diere nie. Maar dit was alles 'n aanspreek om vir die mens te laat verstaan. Kyk hoe is die lewe van wie jou optree. En die sweet van jou aangesig sal jy jou brood verdien. Met smart sal jy jou kinders in die wêreld bring. Dis as gevolg van jou. Dis nie goed buitekant, wat van buite af jou instroom en vir jou onrein kom maak. En so het hulle dit ook ontwikkel en in beide alles na die aard van die sondige mens in hoogmoed verval. Dis nie net dinge buitekant wat dan nou die onrein is nie, maar dis ander mense. Hulle wie nie Jode is, dis onrein. Daarom as jy mark toe gaan en jy gaan koop voedsel daar, dan het ander mense, onrein mense ook daarin gevat. En as jy by die huis kom, moet jy jou hande eers was, en jy moet die kos en die groente en die vrugte moet jy afwas, met die onrein wegvat. En as jy enige voedsel vat en eet, met jou hande eers gewas word, want dit maak jou onrein. Maar die Here Jesus het ook gekom, en toe hy die onrein geeste uit die man uitgedryf het, legio, het hy ook vir hulle gewys. Daai man was nie so vanweë die legio onreine geeste wat rondom hom of in die lug was nie. Die onreine geeste was binne in hom. En as Jesus daar in Decapolis kom, dan kom hy en jaag die onreine geeste rondom hierdie man weg, dat hy nie soos 'n maldering optree nie. Maar hy vra vir die gees binne in hom, wat is jou naam? Toe sê hy legioen, want ons is baie. Toe sê hy, gaan uit hom uit. Want die onreine geeste was binne in hom, want hy was leeg, hy was van God gewees, en daar was baie ruimte vir hom in te trek. Nou kom die Fariseërs en die geleerdes en hulle kom en hulle sien van Jesus se disippels as hulle so loop en hulle pluk koringare af en hulle vry dit uit en hulle eet, dan doen hulle dit sonder dat hulle hande gewas het. Hulle maak hulle onrein en die Jood mag nie onrein wees nie, Israeliet mag nie onrein wees nie.
Die heidene rondom is onrein. Maar kom Jesus en hy sê vir hulle, weet julle wat? Dis nie buite julle nie. Dis nie omstandighede wat julle gedrag bepaal nie. Dis wat jy binne in jou is. Dis wat jy binne in jou is. En Dawid, julle vader Dawid het dit baie mooi bely toe hy gesê het, in sonde is ek gebore en in ongeregtigheid het my ma my ontvang. Ek het die wêreld onrein ingekom, want niks reins kan uit 'n onreine kom nie. Die dag as jy van hierdie verbode boom eet, sal jy sterf. Jy sal sterf aan geregtigheid. Jy sal sterf aan die reinheid van God. Jy sal besoedel wees. Dan kom Jesus en sê vir hulle, kyk net julle optrede. Julle noem julleself rein. Want julle was julle hande, julle was julle skottels. Maar wat kom van binne julle uit? Die gebod van Moses, wat die binneste aanspreek, eer jou vader en jou moeder. Dit verdraai julle, want dit kom van binne julle uit, en julle sê, as ek vir my pa en ma sorg, is dit my dankoffer. Ek het vir my pa en ma betaal ek in die ouete huis, en daarom hoef ek nie die gemeente dankoffer te gee nie, want ek het klaar dankoffer te doen. In ander woorde, ek gebruik die gemeente se geld vir jou pa en ma te sorg, maar jy sê, ek sorg vir my pa en ma. Waar kom dit vandaan? Julle staan rein, julle was julle hande in die skottels en die panne en alles gereeld. Waar kom dit vandaan? Sê nee, niks wat in die mens ingaan, kan hom onrein maak nie. Daar moet die apostel Paulus ook geskryf en gesê, as jy na slaghuis toe gaan, en jy gaan koop vleis, moenie navraag doen nie. Moenie navraag doen of hierdie vleis in die afgode geoffer is of nie. Koop dit en eet dit. Want daar's niks in die lewe onrein nie. Want God se skape is rein. Daar kan vrot vleis wees, maar daar's nie onrein vleis nie. Dit sal jou nie onrein maak nie. Want niks wat ingaan kan jou onrein maak nie. Maar waarvan uit jou hart uitkom. En dit is die sonde. En daarom het hierdie mense ook nie gekom en kom verlossing soek by Jesus nie. Want hulle het nie 'n besef gehad van hulle verlorenheid in die binneste in die erfsonde nie. Want hulle het als buite hulle die skuld gegee. Dit was nie in hulle nie, dis buitekant. En Jesus het nie gekom om die samelewing te verander nie. Jesus het nie gekom om vir jou die lewe makliker te maak, sodat jy nie hoef te struikel of nie hoef kwaad te word nie. Jesus het gekom om vir jou sonde te sterf, die Heilige Gees in jou uit te stort, sodat jy deur die Gees kan lewe en alle omstandighede hanteer. Maak nie saak wat op jou afkom nie. Jy weet die gemeente van die Here Jesus Christus. Ons lewe in moeilike omstandighede, moeilike tye, verlede Sondag al gesê, sosiaal, polities, ekonomies, in die natuur. En in ons land het daar 'n verdwaasding en 'n verdwaling gekom van mense. Ons het die rugby geniet. Was mooi om dit te kyk. Was mooi om die oorwinning te smaak. Dis wonderlik, dis 'n groot eer. Maar is verby. Dis 'n sport. Maar in hierdie omstandighede wil ons iets soek, kom ons 'n bietjie op te tel, het ons dit 'n afgootjie gemaak. Nou nog ry hulle die land deur. Nou nog stroom die mense vol en verdrap in die bus waarop hulle ry. Nou nog kom mense en snaakse gedrag.
So asof ons in 'n euforie is, in 'n trance is. Gaan na die sosiale media toe en kyk maar net hoe kan ons mekaar vloek en skel en selfs onder die klere in vloek en skel. Maar op dieselfde sosiale blad kom die mooi. Wie wil saam met my dit share? God is koning. Jesus is my lewe. So gaan ons aan. Hoekom tree ons so op? Ons het 'n bietjie ontsnapping nodig. Want kyk die omstandighede in die land. Kyk hoe droog is dit. Hoekom wantrou ek God? Dit reën nooit. Ek het nie meer reën nie. Daar's nie meer kos by hierdie nie. Daar's nie kos vir myself nie. Ek kan nie anders nie. Ek wonder. Dis nie droogte wat jou daar te dwing nie. Dis wat binne in jou is. Want die droogte is daar vanweë wat binne in jou is. Hoekom lyk die land soos hy lyk? Omdat jare terug dinge nie reg geloop het nie. Omdat jare terug het 'n regering besluit om bonusobligasies in te stel, om geld te kry, om die sanksies te oorkom. Terwyl die predikers vir die staatspresident en die ministers gesê het, julle moenie. En toe Dr. Willem Maree verlaas weer sy lidmaat die eerste minister bel om vir hom verlaas weer te sê, toe was sy antwoord aan Dr. Maree, Dr. Jammer, ons het dit so pas goedgekeur. Die parlement. En Willem Maree se woorde in John Foster was, vandag het julle Suid-Afrika afgeteken. Dis nie wat ek doen omdat die omstandighede my dwing nie, maar die omstandighede is daar vanweë wat ek binne is. Daarom moet ek kom en my verlossing en my oorwinning by God in Jesus Christus soek. Een van die dae vier ons weer Kersfees. Gedenk ons sy koms na die wêreld, die vlees, om te gaan sterf en op te staan. En dit gaan weer 'n tyd wees wanneer ons vroom sal wees. Maar as dit verby is, dan is dit maar weer dieselfde. Dis is daardie lied wat die Ire sing. Toe hulle oorlog gemaak het, die Tweede Wêreldoorlog, die Eerste Wêreldoorlog, was daar Kersfees se stilte tyd. En toe hoor hulle van die vyandskant, die no man's land, hoor hulle die Halleluja, die Kerslied Stille Nag. En hulle gaan toe soontoe. Hulle kry en hulle sien, dis 'n jong Duitse soldaat wat dit sing. En hulle sing saam. Want daar het 'n skielstilstand gekom met Kersdag. En toe Kersdag verby is, is hulle almal weer terug. Die volgende môre toe val die bomme weer en sing daai een lied. And I shot the man that sings in no man's land. Dis die mens. En daarom kom die Here en roep hy vir ons op. As jy die wedergeboorte in die smaak nie, sal jy die koninkryk van God nie sien op binne gaan. As jy die heiligmaking nie najag nie, want sonder die heiligmaking sal niemand God sien nie, want niks wat onrein is, sal die koninkryk van God beerwe nie. En dis nie van wat buite af instroom. Dis nie van wat buite af instroom wat die fontein vrot maak nie. As dit van buite af instroom, is dit juis omdat die fontein gaan staan het. Maar 'n lewende fontein borrel altyd uit en stoot weg. En daarom is dit eintlik ook nie reg om te verlang na die ou tyd. Daar was nie 'n goeie ou tyd. En daar sal ook nie 'n goeie toekoms wees. Ons is nie van die wêreld nie, maar ons is in die wêreld. Laas Sondag het die Here ook gesê, wie diegene weet wie die beproewinge daar sal wees, maar daar moet beproewinge wees, want jy moet getoets word. Want die beproewing is die dwinglandy om te openbaar wat binne in jou is.
Daarom skryf hy die woord op. Hy sê, word kwaad, maar moenie dat die son oor jou toorn ondergaan. Jy kan nie daarvoor dat die beproewing op jou pad kom nie. Maar jy is van die beeld van God geskape. Jy moet besluit, wat gaan ek daarmee doen? Hoor ons vandag baie sake wat teen ouers of mense gemaak word, wat hulle gemolesteer het toe hulle kinders was. Daai weerwraak. Ek is gemolesteer, daarom is ek 'n prostituut. Ek is gemolesteer, daarom is ek dit. My ouers het nooit aandag aan my gegee nie, daarom het ek dit geword. Nee, dis jy wat tussenin staan. Jy wat besluit, wat gaan ek daarmee maak? Daar's kinders wat in ideale omstandighede groot geword het en uitwasse geword het. En daar's kinders wat in haglike omstandighede groot geword het en bo uitgekom het. Oorsaak gevolg, 2 vroue verloor al 2 hulle mans. 2 af aan die dood. Aan die einde trou die een weer na jare, die ander een pleeg selfmoord. Die een sê, die lewe gaan aan, die ander een sê, ek kan nie sonder my man nie. Hoe gebeur dit? Dieselfde oorsaak, maar nie dieselfde gevolg nie. Dis ek wat tussenin staan. Wat besluit jy? Gaan jy die omstandighede die skuld gee vir jou optrede? Of van die verantwoordelikheid vat? Daarom het Jesus Christus gekom om die mens te wederbaar, nie om sy omstandighede rondom hom te verander nie. Daarom dat die Here wil jy tot wedergeboorte kom, jou nie wegruk nie, omdat jy nie beproewing het nie, maar jy juis in die beproewing. Want sy oorwinning in en deur jou lê nie daarin dat hy jou wegvat in 'n glaskas is nie, maar sy openbaring van sy oorwinning in jou lê juis daarin dat jy in die omstandighede die oorwinning in sy krag behaal. Dis nie wat ingaan wat onder die man, maar wat in die hart van die mens kom. En ons is onrein in hierdie land. Ja, ons bid. Daar's oproepe keer terug tot God. Daar's oproepe, God wees ons genadig. Maar ons wil nog altyd die omstandighede die oorsaak maak van ons optrede. Daarom kom ons nooit voor God en sê soos 'n Dawid van ouds, teen U alleen het ek gesondig. Dit was nie Batsheba wat nie in die openbaar moes gebad het nie. Dis ek. Ek het teen U gesondig. En daarom het hy, Dawid, vergifnis gekry. Hy het sy skuld en sy sonde aanvaar. En alleen dan kan jy voor Jesus kom buig en bely en sy beloftes ervaar en vergewe jou. Mag die Here ons dra en ons bring tot hierdie besef. Is nie die land, is nie die omstandighede, is ons wat nie na God toe gaan om vernuwe te word. Terwyl sy beloftes oor ons weer klim en weer gaan. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Here, baie dankie dat ons nou kan kom en kan voorbidding doen. Vra maar wie in nood is en behoeftig is, moedeloos is. Maak ons eerstens binne-in sterk, oorwinnend, dat ons nie net sal bid verleen, sodat dit ons beter kan gaan en ons beïnvloeding van buite beter kan wees. Maar laat ons bid, werk in ons, dat ons ook in hierdie land kan leef na U gebod, na U wil en na U welbehaag. Ons bid vir die kinders wat eksamen skryf, studente. Ons dra ook vir hulle aan U op. En ons kom, Here,
en ons smeek, soos dit U behaag, skenk aan ons lewe. Baie dankie dat U dit in ons wakker gemaak het in hierdie land om mekaar te help, om mekaar se nood raak te sien, om ons hand uit te steek. Baie, baie dankie daarvoor. Dankie Here, dat U self U kerk bewaar, en dat hierdie land, met alle omstandighede, onder U heerschappy is. Verheerlik U self om Jesus Christus ontwil. Amen. Gemeente, ons geleentheid om die Here te dien met ons liefdegawes, en ons blaai so lank na Psalm 2:5-9, ons sal die eerste 2 verse sing. Ons dank U, Here, vir U milde voorsiening, dat in hierdie omstandighede ons nog het om te kan gee. Gebruik dit tot die eer en verheerliking van U naam. Amen. Psalm 2:5-9. Vers 1 en vers 2. Oordiepte van die rykdom van wat ons ken en weet, geen skepsel kan daarby kom, die omvang daarvan meer, ook so die tweede vers.
Genade van onze Here Jesus Christus, die liefde van God onze Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees, bly met elkeen van u. Amen.